Vandaag lees ik weer een stukje uit Vygies en ander vreugdes van Marietta Martens. Die historische naam is Min Maak Sin. Jy moet in die Vrystaat bly om die eerste kaalvoetloop na die winter reg te waardeer. Jy moet in die Vrystaat klein gewees het om te weet van die liefkosing van moerbeibome en gras en rooi sand. Ons was Vrystaatse kleingoed, wintershande kinders, Pinkster bid uur vir kleinkinders, gebreide handskoene kinders, Milo kinders. Die dag wanneer moeder die winterlangbroeke onder die naald van die ou singer uithaal, was ons gereed vir die nieuwe kwaai seisoen. Ons het gepantser deur ons winters gestap. Blauw en groen en rooi fluweelbroeke, dubbeldikte truie, hasie musse, gebreide handskoene, langmouvrokkies en serpe met die skoolse streepies daarin. Daar was 'n gevoel in jou wanneer jy in jou panserdrag in die ijswind uitstap. Ek se dapper kind, kyk hoe stap ek in die wind en daar's niks waarvoor ek skrik nie. Kyk hoe dans ek om die hoek in my rooi lang broek. Ja, daar's niks waarvoor ek skrik nie. En dan, op 'n bleek sonnetjie oggend, kondig die klein swart sywurms die lente aan. Jy loer by die kartondoos op die vensterbank in en skielik is hulle daar. Die dun, wriemelende, lewende voorbodes van son en huis skoonmaak en kaalvoetloop. 'n Paar dae lank klim jy met skoene en al in die moerbeiboom op tandbossie van haar Westhuizen se werf in. Die boom voel dood onder jou skoensole. Bome praat nie met jou wanneer jy skoene aan het nie. Haar moerbeiboom was vroeg. Die liggroen krekelblaartjies uit tandbossie se boom het die suiwerm bedryf op ons dorpie van ondergang gered. En dan, sonder dat iemand praat, sonder afspraak of rede, kom die dag waarop die klein volk weet dat die kaalvoetdae weer aangebreek het. En skielik praat die moerbeiboom. Skielik voel jy die tekstuur van die boomstam en van die dunner hoë takke onder jou voetsole. Skielik ruik jy die rooi grond deur jou poree. Skielik kiel jy die jong gras en kry die aarde weer klippertjies en sagte sandwalle en grove sementrandstene en fyn verbode bousand. Die eerste kaalvoetdans na die winter is so essensieel soos die swembadwater wanneer die munisipaliteit die swembad vir die eerste keer weer laat volloop het. Dis soos satijn nagklere en kraakvars linne lakens en arbeid jelly op 'n warm dag. As jy een keer kaalvoet in die dik rooi sand gedans het, kan jy die Namib en die Noordkaap lief hê. As jy een keer gevoel het hoe dit is om jou panserdrag af te gooi, weet jy waarom Dawid hom so koppig teen Saul se aanbevelings verset het. As jy kaalvoet dans, sien jy verreëse kans. Nou is jy groot en middeljarig met spatare en wit winterbene. Nou lyk jou tone nie meer soos die baba toontjie seeskulpies nie. Op 'n dag kom die straatse kinders aan jou voordeur klop. Hulle giggel en stommel. Mag hulle asseblief moerbeiblare vir die suiwerms pluk? Hulle is kaalvoet. Hulle loop loslit losvoet, soos mense wat die hardheid van hul voetsole reeds weer vertrou. Terwyl hulle buite in die boombal jaar, trek jy jou skoene uit. En skielik het die huis 'n sagte gangmat en 'n koel kombuisteelvloer. Skielik liefie 'n kat jou voet met sy lyfie. Skielik voel jy hout en verlore skuifspelde en suikerkorrels en koeldrankstortsels wat lankal taai geword het. Jy gryp die mop en was die kombuisvloer. Jou voetsole dans op jou deegtelikheid.
Mense betrap jou met jou kaalvoete en hulle ontdooi met eens. In my huis sal jy my nooit met skoene aan my voete kry nie. My kinders skaam hulle vir my. Hulle sê dit pas nie by my ouderdom nie. Weet jy hoe lyk my hakskene in die somer? Jy kan kaas daarop rasper. Jy kom agter dat die meeste mense kaalvoet geraamd is in die kas het. En dat die vrou met die duurste lipstifie aan die mond dalk die skurfste hakskene het. Kaalvoetlopers se klerekaste is voorspelbaar. Mesplooitjie of baaskrompe. Lostoppies en leersandale vir die dag wanneer kaalvoetloop verbode is. Na hul dood sal daar nie kartondose vol 15 jaar ouwe aantrokke, silver sandale, skouerlose sonrokke en linnerokke met bypassende country voorskote en geknoopte gordels deur susters, skoonsusters en skoondogters weggedra word nie. Die wat die kas deur oopmaak, sal 'n stapeltjie teehemde langs 'n stapeltjie katoen onderklere aantref. En langsaan sal die rompe netjies en hanteerbaar gespasieerd aan hul hangstokke hang. Kaalvoetlopers kry kriewelrige tandvleise wanneer hulle in oorvol hangkaste tussen gordels, harembroeke, vreemde sintetiese materiale wat sjiep sjiep fluister en skouerlose sonrokke moet rondvroetel. Kaalvoetlopers voel intuïtief aan dat 'n mens nie kaal van bo en onder kan rondloop nie. Die ras egte kaalvoetloper ontbloot slegs haar voete en nie haar ewe wit skouers nie. Dis soos die puntestelsel waar volgens die goed geklede vrou aantrek. 1 punt vir elke stukkie juweliersware. 1 punt vir 'n randpatroon bo jou roksoom. 1 punt vir gekleerde kouse ensovoorts. Naakte skouers stoot jou telling met 9 punte op. Voeg dit by die 8 vir kaalvoete en jy so sigbaar soos die tikkie opslagbotter langs jou kuiergas se mond. Daar is mense wat dink kaalvoetlopers is ordinêr, platvloers, Jan Rapperig. Dis waar hulle die fout maak. Die ware kaalvoetdanser kies haar dansklere met denkende sorg. Die soem van die plooitjie romp moet aan die enkels raak. Die dansvoetjies moet as 'n verrassing kom. Die toppies is sag en rustig. Van die soort wat kleintjies tussen vet vingertjies lê en vrommel. Van die soort waarin mans hul vroue lank vasdruk. Ek dink dat kaalvoet vroue dikwels op die agterstoep trap saam met hul mans sit en koffie drink, dat hulle soms vir hul mans die woorde van Matthew Arnold voorlees. Is it so small a thing to have enjoyed the sun, to have lived light in the spring, to have loved, to have thought, to have done? Ek dink dat kaalvoetlopers te na aan die goeie aarde leef om die wonder van beweging en sonlig en groeiende gras en sandkorrels te verloor. Want dit is geen geringe genade om die milde lentesom tussen jou skouerblaaie te voel bak nie. Dit is nie vanselfsprekend dat jou tone sal roer, dat jou twee kaalvoete lig soos die van 'n duikertjie sal trap nie. Lewe, vind jy op kaalvoet daar uit, is om soms, net soms, die krag van familiebloed te ervaar. Dis om op jou oorloosie te kyk en te sien, dis 11:45 in die nag en hier sit die hele gesin nog by die een wat swaar kry en uitpraat. Dis om moeg gedink te wees en uiteindelik lig te sien. Dis om die huis reggeskuif te hê nadat die verwers se seil en plastiekvelle weke lank oor jou eetkamertafel en speelkas gelê het. Het jy al agtergekom dat jy nie kwaad kan wees terwyl jy met jou tone die tekstuur van die sand sit en toets nie? Dat jy lag wanneer die klein katjie aan jou klein toontjie knibbel?
dat jy bloos wanneer 'n man sy vingers oor jou liddoring laat loop? Kaalvoet, so na aan die goeie grond, hou die hart en die huwelik gesond. Grawe maar met jou tone in die rooi sand in, want dit maak sin. 'N tweede storie van Marietta Martens uit die boek Vygies en ander vreugdes. Die storie se naam is Skommelkop vakansie. Wat hulle ook nie in die bruidsboek sê nie, is dat alles soms gelyk kom. Koue fronte, nes jy sonder 'n trui begin loop. Tierende, troostelose Augustuswinde in Julie maand. Ververs met rammelende blikke rooi verf op die dak. Koorsiektes met koorsblare as nagevolg. Voedselvergiftiging op 'n woensdagmiddag. Slukgeluide in die motor se vergasser terwyl jy die pasiënt by 'n dokter probeer kry en iemand wat fondsinsamelings oor 'n telefoon probeer reël terwyl 'n kind met 'n deurskynende gesig vir jou beduie dat die einde waarskynlik vir haar aangebreek het. In die bruidsboek sê hulle nie dat jy op 'n Julie nag, terwyl die Augustuswind troosteloos tier, as moeder met 'n verslete kombers, die soort waarvan jy die gevoel nooit ontgroei nie, om jou bene gewikkel op 'n geel kombuisstoel langs jou kind se siek bed sal sit nie. Hulle sê nie dat jy soms van 8:30 die aand tot 4:45 die oggend, ja, die keer kan hulle maar van 2100 uur praat, want dit voel so. Langs die soort siekbed met 'n gechipte kosie op die skoot sal moet sit en dat jy die gechipte kosie elke dan en wan, ongeag die koue front, sal moet gaan ledig nie. Hulle sê nie van die eise wat die liefde stel nie. Hulle verswyg die feit dat 'n man sy volle pond vleis vat. Kyk, as 'n man siek word, wil hy lê. Hy wil 5 dae en 5 nagte lank flou oog of toe oogig lê. Hy wil met 'n swak stem roep. Hy wil bewend oorent kom teen die kussings, sodat jy die teetjies lepeltjie vir lepeltjie vir hom kan ingee. Hy wil hê jy moet die koppie tot aan sy lippe bring en hom sy agter sy nek stut, in geval sy koorsige hoof te swaar word vir sy swakke nek. Hy wil gebed was en geskottel skeer word. Hy wil sy pilletjies dikwels uit die botteltjies skud en met smart en vertoon afwrig. As 'n man sleg siek word, wil hy nie vanweë die op- en wakkerheid van sy vrou binne 12 uur op die been gekry en reggedokter wees nie. 'N man is soos 'n baba. Daar is 'n ontwikkelingsmomente wat nie oorgeslaan kan word nie. 'N man wil deur elke moment van sy siekte ontwikkel. Jy moenie dink jy tyd gewen wanneer jy sy koue koors en sy warm koors binne 'n half dag met penicillin hok geslaan het nie. In die bruidsboek sê hulle nie dat mans wie se vroue te op en wakker is, koorsblare kry nie. Nee, nie een ou koorsblaartjie in 'n onopvallende hoekie van die mondhoek nie. Ons praat hier van 'n sirkelvormige epidemie van koorsblare, intern sowel as extern. Ons praat van 'n sindroom, 'n plaag, 'n verskynsel wat die bloed en die blos uit die aanskouer se gesig wegklat. Het die dominee vir Hoe vinnig is die arme vrou wat die dominee oor haar probleme kom raadpleeg het, sy nood nie opgelos nie? 5 minute in sy geselskap, toe erken sy senuweeagtig dat sy eintlik 'n berg van 'n molsoep gemaak het en sal hy haar verskoon asseblief. Hulle sê nie dat mans met koorsblare blinkerige wit salf reg rondom hulle monde smeer en soos Kaapse klopse, maar sonder die lied en die danspassies en die lewensvreugde, aan tafel kom sit of langs die bed van die kind met die voedselvergiftiging opdoem nie. Hulle vertel nie van die innigheid van die gesinslewe op so 'n aand nie.
Ma, ek is naar. Waarop die vader ingeskuif kom. Hoe gaan dit met jou, my kind? Oeh, grrr, wat is daar aan pa se lip? En pa wat na moeder draai, ou skat, ek voel ook regtig nie goed nie. Ek dink ek word weer siek. Hulle sê nie dat ma's teen 2:30 in die môre skommelkop drome begin droom nie. Skommelkop drome is anders as kopkussing drome. In die eerste plek is skommelkop drome korter en kragtiger as kopkussing drome. Want jy ruk net betyds wakker om die kosie vir jou kind te hou. Of jy ontwaak dan ten minste net voordat jy, soos Eli van ouds, van jou geel kombuisstoel afval. Skommelkop drome het almal met vakansie te doen. En dis besonder spesifieke drome. Geen ander variëteit van drome is so noukeurig ingekleer en word agterna in soveel besonderhede onthou nie. 2:30 in die môre, op 'n common geel kombuisstoel, met 'n common gechipte kosie op jou skoot, droom vroue van A. vakansiehutte tussen die piesangplantasies van Natal, want wys my die aap wat al ooit voedselvergiftiging van piesangs opgedoen het. Of B. 'n vervoermiddel in die vorm van groot, wiegende Amerikaanse brandstofslurper. Agter die stuur moet daar 'n stugge sjofeur sit, een wat nie 'n woord praat nie, wat te macho is vir hoofpynne en wat dus nooit hoofpynpille opgelos in water van jou eis nie. Wat te trots is om te erken dat hy honger is en wat te verantwoordelik en ordentlik is om 15 cm van die buffer van 'n stompstert Uno af te bly kuier. Agterin op die passasierssitplek is daar vir 'n verandering nie 2 of 3 motorsiek kinders nie, maar 'n stapel sagte kussings. En tussen die kussings lê jy, moedertjie, gesond en by jou volle verstand, besig om te rus. Of see, 'n warm watersak, nee, 2. Sak nommer 1 is vir jou verkleimde voete en sak nommer 2 is om op jou maag vas te druk. Iets soos die half vergete gloed waarvan die digter praat en waarna jy 2:30 in die môre vol koulike selfbejammering hunker. Of D. Sjokolade rysvlokkies vir ontbyt. Dit lyk so lekker as die kinders dit eet. Verder ook rosyntjie fudge, kaaskoek, melkskommel en perkuleer koffie. Dis te ryk en te deurmekaar, sê jy. Vakansietye eet mens ryk en deurmekaar. En jy wyk beslis af van die troostelose dieet van pepermentjies wat jy daar op die geel kombuisstoel sit en suig. E. Rye en rye lee snippermandjies. Wanneer jy nie vakansie hou nie, staan alle snippermandjies tot barstens toe vol en wag dat jy hulle iewers moet gaan leegmaak. Of F. Rye en rye onaangeraakte tandepaste buise en toiletpapierrolle, stapels droë handdoeke en vleklose vaddoeke. Net vir die kyk, want na 'n vaddoek steek jy jou hand nie in jou skommelkop droom uit nie. Wanneer jy nie vakansie hou nie, is alles waaraan jy raak leeg of nat of vol vrugtevlekke. Of G. 'n Vakansiehuisbaas wat jou uitdruklik verbied om beet, spinasie, kool, afval, viskoppe, skenkelvleis, seep, die kerkse gevlekte tafeldoeke, rabarber, wit wortels of enige taai ekonomiese ingevoerde bloedlose Franse hoender te kook. Of H. 'n Kareltjie knap hand iewers op die perseel,
maar hy moet so knap wees, dat hy sy eie kos kook. Teetye moet hy ook net kraanwater drink. Hy moet net op aanvraag aanmeld vir diens. Hy moet bajonet gloeilampies vat wat vaststeek kom loskry. Hy moet die sneeu uit draagbare televisiestelle skud en 'n blou vlammetjie onder die gasbrander in die vreemde badkamer optower. Hy moet pype oopblaas en druppende krane stil kry. Hy moet elke kastrol waarin daar stowe vrugte aanbrand skuur. Of u 'n bed, 'n berg nuwe tydskrifte, 'n leeslampie wat werk en genoeg lig gooi, 'n bak duur sjokolade waar daar altyd 'n wekker staan. Of jy 'n telefoon, sodat jy vir oulaas 10:30 saans kan seker maak dat jou tiener en studentekinders heel en in een stuk 300 kilometer van jou af in hulle kamers is, besig om hulle tande vir die nag te borsel of nog hard aan die studeer. Of K, 'n man joune, maar sonder die koorsblare en die wit salf langs jou, verkieslik ook met 'n berg nuwe tydskrifte. Hy moet in 'n vakansiestemming wees. Ek gaan maak gou vir ons 'n bietjie tee voor slapenstyd. Wat van nog 'n sjokoladietjie? Kom ons slaap môreoggend totdat die son in ons oë skyn. Hy hoef nie besonder romanties te wees nie. Tee en tydskrifte en sjokolade is genoeg, dankie. Na 'n nag op 'n kommen geel kombuisstoel is tee en tydskrifte en duur sjokolade en 'n tere kom ons slaap vir mammy die toppunt van romantiek. Of laastens L, vioolmusiek, panfluitmusiek, die beste uit die wêreld van die opera, tydlose treffers in die agtergrond. Nee, los maar. Mammy wil genoeg stilte hê om haar eie asemhaling te hoor. Iewers wil sy sonder vrees vir teespraak kan sê, luister, luister goed, ek haal weer asem.